Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Jesus sê in Matteus 10 vers 38: En wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. Om Jesus te volg is nie altyd maklik nie. Dit beteken om vriendelik te wees teenoor mense wat nie noodwendig terugvriendelik gaan wees nie. Dit beteken om soms die uitgeworpene te wees. Dit beteken om diegene te vergewe wat ons seer gemaak het, selfs al vra hulle nie om vergifnis nie. Dit beteken om nie wraak te soek nie. Dit beteken om liefde te toon aan mense wat dit nie noodwendig verdien nie. Dit beteken om op te staan vir wat reg is, selfs al stem die meerderheid nie saam met jou nie. Om Jesus te volg is nie altyd maklik nie. Soms gaan dit teen elke greintjie van ons menslike natuur. En dinge voel nie altyd regverdig nie. Maar om Jesus te volg beteken ook die volgende. Dit beteken om toegang te hê tot God se krag, sterkte en vrede om ons deur moeilike tye te kry. Dit beteken om 'n hart soos Jesus se te hê, wat ons toelaat om selfs die moeilikste mense lief te hê. Dit beteken om hoop te hê wanneer 'n situasie hopeloos lyk. Dit beteken om te weet dat hierdie tydjie op aarde net 'n oogwink is in vergelyking met die ewigheid. Dit beteken om te weet dat al hierdie seer en pyn net tydelik is en dat ons toekoms soveel vreugde inhou. Dit beteken om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. Dit beteken om die Skepper van die heelal as 'n vriend te leer ken en om nooit ooit alleen te wees nie. Om Jesus te volg is nie maklik nie, maar dit is beslis die moeite werd. Here, help my om elke dag my kruis op te neem en U te volg. Selfs al beteken dit dat ek my eie gerief en begeertes moet opoffer. Help my om gehoorsaam te wees aan U en om 'n lewe van liefde en nederigheid te lei en om daar te wees vir ander. In Jesus naam bid ek dit. Amen.